Goeiemôre en baie baie welkom by hierdie week se Inspireer. En ons fokus hierdie week is gebed. Want dis 'n aanloop tot Vrydag aand wanneer ons weer ons volgende deernag gebed het, die 12de Julie vanaf 6:00 die aand tot 6:00 Saterdagoggend. En ons nooi jou om saam met ons te kom bid, al is dit net vir 'n halfuur of 'n uur, of as jy die heel nag wil kom, dan werk dit net om 'n mens se eie verhouding met die Here te laat groei. So wanneer ons praat hierdie week oor gebed, wil ek heel eers vanoggend met jou gesels oor dis 'n soeke en 'n begeerte, nie 'n plig nie. Jesus kom en hy leer sy disippels bid op twee plekke in die evangelies. Die eerste is in Matteus 6, waar Jesus ook ander aspekte van Christendom aanspreek in die bergpredikasie. Maar dan in Lukas 11 sien ons dat die disippels was by terwyl Jesus op 'n stadium gebid het. En toe hy klaar gebid het, sê hulle vir hom, leer ons ook bid, soos wat Johannes ook sy disippels leer bid. Ek wonder hoe was dit terwyl hulle by Jesus was en hy gebid het? Wat het hulle beleef? Hulle moes iets beleef het, die krag van gebed. En daarom het hulle hierdie begeerte gehad om ook met God die Vader 'n verhouding te hê en hulle verhouding met hom te laat groei en dieselfde wonders te sien en te beleef geestelik as wat Jesus hulle laat beleef het terwyl hy gebid het. En toe leer hy hulle bid die Onse Vader wat in die hemel is, laat u naam geheilig word, laat u koninkryk kom ensovoorts. Nou wonder ek, as jy jouself die vraag sou afvra, dink jy Jesus het vir hulle sommer so sagte, flou gebedjie geleer, of sou hy eerder vir hulle die kragtigste gebed sou leer, as wat daar enigsins kan wees? Tog as ons vir iemand vra om te bid, dan sal ons ander goed bid. Maar ek dink die Onse Vader is een van die kragtigste gebede wat ons ooit kan bid in ons lewe, want Jesus het geweet, ons het daai gebed nodig vir elke aspek in ons lewe. So, kom bid saam met ons hierdie week en wag op die Here, soek sy aangesig en begeer om te groei in jou verhouding met hom. Kom ons bid saam. Onse Vader, baie dankie vir gebed. Dankie dat Jesus ons geleer bid het. Daarom kan ons na U toe kom in die naam van Jesus en so ons verhouding met U laat groei. Here, ons bid nie omdat ons moet bid nie, ons bid omdat ons wil bid. Ons het 'n begeerte om naby aan U te wees. Amen. Mag jy 'n wonderlike dag verder hê en moenie te koud kry nie. Totsiens.